Melanie en Lionel en hulle twee jong kinders was met vakantie in die noorde van Mosambiek, toe hulle hoor die grens tussen die land en Suid-Afrika word gesluit tydens die staat van inperking. Die Suid-Afrikaanse regering het hulle hierdie week gehelp om terug te keer. Maar hulle vrees nou vir hulle kinders gesondheid by die quarantaine fasiliteit in Groblersdal. So die huise waar ons ingekom het is kakkerlakke, die kaste is vrot, ons het geen disinfectant skoonmaakmiddels ontvang nie. Nou glo nie die fasiliteit voldoen aan die regeringse vereistes vir sulke instellings nie. Hy sê die personeel dra nie handskoene as hulle die kos voorberei of uitdeel nie. Dit is nie op standaard hierdie nie. Ek is regtig, as dit COVID voorkoming is, dan kry ek maar eerder COVID en gaan huis toe. Die meeste mense eet nie die kos wat daar uitgedeel word nie, maar een gesin wat dit wel gedoen het, het glo diarree gekry. Ons verstaan daar moet quarantaine plaasvind, maar ons wil graag net getoets word. Hulle weier om ons te toets. Kan hulle ons nie net toets en dan laat self quarantaine soos wat hulle by al die ander fasiliteite maak nie? Craig Hardy werk al lank as konstruksiebestuurder in die noorde van Mosambiek. Hy is 'n diabeet. I said, look, I have certain dietary requirements. I'm a diabetic, and in fact, the minute I said that, he started laughing. And I said, I'm sorry, friend, you're laughing at me. I'm a diabetic and I'm asking you medically relevant questions and you're laughing at me. And he carries on laughing and he walks away. Daar is glo Phyllis hope oral op die perseel en die geriewe val uit mekaar uit. Some people don't even have toilet seats. Our shower, we actually showering in shoes at the moment because we need to stay clean. There's black mold, which is a poisonous mold in our shower. There's very aggressive baboons, very large baboons and monkeys. They defecate right on your stoop. Nobody cleans it up from the facility, so there's flies. It's really bad. 'N ander man in die groep het malaria opgedoen en is laat gisteraand na Umhlanga Hospitaal vervoer nadat hy 'n politieke party se hulp gevra het. Nadine Tron, Enies, Kaapstad.